My tackel liewe ding as Jesus die anker. Verredder, verlosser, bevryder, identiteitskrisis. Jesus, settel dit met die prins, Jesus, die krag van God, die wysheid van God. Jesus Christus, die brood van die lewe. Jesus Christus, die fontein van lewende water vir 'n dorstige siel soos jy. Daar is in vrede vir jou van ons Here Jesus. Christus, ek is Franchodi geseënde en ek bring jou die absolute realiteit, die lewende woord van God. God se woord is gees en lewe en dit is my eer en voorreg om dit met jou te kan deel. Ek kan jou waarborg hierdie paar minute, o oh haleluja, gaan jou so excite. Jy gaan opspring want die evangelie is goeie nuus. Ja, goeie goeie nuus en ek gaan met jou praat oor Wat openbaar die evangelie. Wat openbaar die evangelie. Halleluja. 2 Timoteus hoofstuk 1, lees ek vir jou vanaf vers 8. Paulus sê: Skaam jou dan nie oor die getuienis van ons Here of oor my, sy gevangene nie, maar lei saam verdrukking vir die evangelie na die krag van God wat ons gered en geroep het met 'n heilige roeping nie volgens ons werke nie maar volgens sy eie voorneme en genade wat ons van ewigheid af in Christus Jesus geskenk is haleluja kaygi kayki bilawet genade is nie luister jy mors op En dan besluit God, ek gaan jou vergewe nie. Nee, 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 nee. Hoor weer hierso, genade wat ons van ewigheid af in Christus geskenk is. So daar was nog nie opmors en toe gee God genade nie. Hulle sê eers opmors En dan besluit God kom ek gee vir jou iets wat jy nie verdien nie. Dis wat baie mense sê genade is 'n onverdienstiguns. Nee, nee, nee. Genade is nie 'n onverdienstiguns nie. Ons sing baie keer ek het dit nie verdien nie, maar toe kom God en hy gee dit aan my. Nee, God gee dit reeds aan jou omdat jy dit verdien. God gee aan jou omdat God jou waardig sien. Dis 'n ander storie. Die evangelie wat ons gehoor het, het ons so opgemors, jy's hierdie armsale, gepatetiese niks werd. God sê, "Jou jammerer, sê fooi tog, fooi tog kom ek sien die arme ding." Nee, nee, nee. God sê, "Yes, yes, yes, jy's waardig, jy's waardig, jy's waardig. En op grond van jou waardigheid gee ek my lewe aan jou." Hê, dis goeie nuus. Nou hoor gou hierso. Hierdiegeneare wat ons van ewigheid aan Christus wat ons van ewigheid af in Christus geskenk is sê maar wat nou geopenbaar is deur die verskyning van ons verlosser Jesus Christus wat die dood tot nut gemaak het en die lewe en onverderflikheid aan die lig gebring het hier die evangelie waarvoor ek aangestel is as 'n prediker en apostel en leeraar van die heidene. Halleluja. So net kort. Hy sê dat wat die dood en die lewe wat die dood tot nik gemaak het en die lewe en onverderflikheid aan die lig gebring het deur die evangelie. Nou, in in hierdie konteks sê Paulus Die evangelie openbaar twee dinge: lewe en onverderflikheid. So die openbaring van die evangelie is dat jy die lewe en onverganklikheid of onverderflikheid in besit kan neem. So die evangelie openbaar aan jou en my 'n kwaliteit lewe Die goddelike lewe wat ek en jysin is in Christus Jesus voordat tyd begin het. Gaan ek weer sê. As jy leer dan sê Paulus kyk jy, ek wil nie hê jy moet skaam wees oor wat ek nou vir jou gaan sê nie. Daar is 'n lewe wat God aan die mens gegee het voordat tyd begin het en dit klink so vergaande maar dis 'n lewe wat God aan elke mens skenk in Christus Jesus die onverganklike die onverderflike lewe dis hoe so kom Paulus eintlik Petrus skryf hy sê julle het 'n geboorte van God ontvang wedergeboorte nie uit verganklike saad nie, maar uit die onverganklike, haleluja, die lewende woord van God wat bly tot in ewigheid. So daar is 'n so onverganklike, onverderflike lewe van God wat hy gee aan elke mens. Al wat ek en jy moet doen is embrace, aanvaar om jous die evangelie wat die lewe en die onverderflikheid aan die lig bring. Geliefde, ek en jy het groot genade ontvang en hierdie genade is soos Paulus sê van ewigheid af. Ek hou van wat die engel sê, before time began, God gave us this grace. So before time began, voor dat tyd begin het, het God jou hoor moei eengesien met hom dat jy sy tipe lewe deel dat jy en ek deel is van hierdie goddelike familie waarin ek en jy die tydlose lewe van God kan geniet ek sê weer tydlose lewe <laughs> waar waarvan ek en jy deel is van hierdie God wat sê ek skenk my lewe aan jou. Kyk net hierop. Johannes 3:16, die mees bekende gedeelte in die skrif wat ek glo die mees misverstaan is. Johannes 3:16, hoor gou hierop. Jy kan dit eintlik al kwoteer, jy weet wat staan daar. Want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy enige gebore seun gegee het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie maar wat kan hê die ewige lewe haleluja wat is die ewige lewe is dit die hemel die ewige lewe is vir baie mense in die hiernamaals die ewige lewe is vir baie mense lewe na die dood Nou die ewige lewe is nie lewe na die dood nie. Die ewige lewe is lewe voor tyd. <laughs> Oorweer. Die ewige lewe is nie lewe na die dood nie. Dis ook nie die hemel nie, maar die ewige lewe is die lewe voor tyd. O, oh, this is beautiful. And that's wat Paulus hier skryf in in vir die Timoteus dat voor tyd begin het, het God reeds aan ons genade geskenk. Nou, weer eens, hoor gou weer. Maar sodat hulle nie verlore mag gaan nie, maar die lewe kan hê voor tyd. Voor Adam opgemors het. Voor Adam gesondig het. Is die lewe wat God het vir elke mens en weet jy hoor gou hier mooi vir intimiteit moet daar gelykheid wees ek sê dit weer vir intimiteit moet daar gelykheid wees daar kan nie 'n intieme verhouding wees tussen 'n mens en 'n dier nie net so sê god vir intimiteit moet daar gelykheid wees jy deel my lewe die lewe voorttyd En op grond van hierdie lewe het ek en jy 'n verhouding. Daar's nou intimiteit op grond van die lewe wat ons deel, want intimiteit verwag gelykheid. Gelykheid en dis wat ek en jy deel, so die evangelie openbaar 'n tydlose lewe, die lewe voor tyd wat ek en jy kan deel aan hê en so in 'n verhouding met Abba staan. Dieselfde gedeelte Johannes eintlik Johannes hoofstuk 17, bid Jesus en hy sê die volgende. Dankie Vader dat U aan hulle die ewige lewe gegee het en die ewige lewe is dit, hoor gou mooi. Die ewige lewe is dat hulle U hy ken. Die veraghtige God en die seën wat in hierdie wêreld gestuur het. So die ewige lewe, die lewe voor tyd, nie die lewe na die dood of die hemel nie, maar die lewe voor tyd is dat ons Hom ken. En hierdie woordjie ken beteken om intim in een met hom te wees as jy terug aan in Genesis sê die Bybel en Adam het sy vrou beken en op grond van hierdie beken het daar 'n kind na vore gekom sodat 'n eenheid plaasgevind intimiteit plaasgevind en op grond van die intimiteit en die eenheid en die ken van Adam vir Eva so sê God dis my hart dat ek hom heen en intimiteit met hom is een met hom is dit is die ewige lewe. En die ewige lewe is weer eens nie lewe na die dood nie, nie die hemel nie, maar lewe voor tyd en lewe na tyd. <laughs> ek en jy in Christus het die ewige lewe. Nou hier wil ek net so vir 'n oomblik op fokus hoor gou die ewige lewe die lewe voor tyd die lewe na tyd dis die lewe wat Jesus sê ek is die alfa en ek is die omega ek is die begin ek is die einde ek is die eerste ek is die laaste nou die evangeli openbaar Christus die eerste en die laaste die begin en die einde dieselfde gister vandag tot in ewigheid die evangeli openbaar Christus die onverderflike die ewige lewe as die lewe van die mens hier is super super belangrik dat jy verstaan dat God openbaar Christus as jou lewe en dit wat ons behoort te verkondig. Ons verkondig nie 'n doktrine nie, ons verkondig nie doen dit of doen dat nie. Ons verkondig die onverderflikheid, die lewe aan die mens. Hoor wat skryf Johannes? Ek dieselfde Johannes wat hier Johannes so 'n stuk die geskryf het. Kyk net hier, kyk net hier na. 1 Johannes so 'n stuk 1. Dis so so super awesome. Halleluja voorgehou hy sê wat skryf hy sê vers 1 van 1 Johannes 1 wat van die begin af was wat ons gehoor en wat ons met ons oë gesien het wat ons aanskou het en ons hande getas het aangaande die woord van die lewe En die lewe, o oh, hey, he, he. en die lewe is geopenbaar en ons het dit gesien en ons getuig en verkondig aan julle wat die ewige lewe wat by die Vader was en aan ons geopenbaar is. Ooh. Hierdie is wonderlik. Ek, ek gaan dit weer lees en ek gaan stadig lees dat jy dit kan vat. Hoor mooi. Wat van die beginner was, gaan lees dit self asseblief. Wat ons gehoor en wat ons met ons oë gesien het, wat ons aanskou het en ons hande getas, het aangaande die woord van die lewe en die lewe is geopenbaar. En ons het dit gesien en ons getuig en ons verkondig aan julle wat ons verkondig aan julle die ewige lewe wat by die Vader was en aan ons geopenbaar is wat ons gesien en gehoor het verkondig ons aan julle sodat julle ook gemeenskap met ons kan hê en ons gemeenskap is met die Vader en met sy seun Jesus Christus ooh my love wat hier is awesome stuff die lewe is geopenbaar. Die ewige lewe is geopenbaar en Johannes sê, ons het aan hom gevat. Ons het hom gesien, ons het hom gehoor. En ons verkondig nou aan julle die ewige lewe, sodat julle een met ons kan wees want ons het die eenheid met die Vader en met sy seun Jesus die Christus. Dis 'n eenheid wat alles waar alles wat hy is ons is alles wat hy het ons het waar hy is is ons dis die eenheid wat ons verkondig die ewige lewe nie 'n doktrine nie nie iets wat jy moet doen nie nie iets wat jy moet kry nie maar iets wat god reeds aan die mens kom gee het beloved ek wil hê jy moet jouself in hierdie waarheid moet jy jou saturate Jy moet jou deur week in hierdie waarheid Christus die ewige lewe my lewe my waarheid my realiteit dis wat ons aan jou verkondig nie iets wat eendag moet gebeur nie nee nee nee, nee. veral in hierdie tyd waarin ons leef as die meeste prediking dit wat moet gebeur eintlik volgens hulle wat moet gebeur wat sal gebeur ek verkondig nie aan jou wat sal gebeur nie ek verkondig nie aan jou wat jy moet doen nie ek verkondig nie aan jou wat die vyand doen nie ek verkondig nie aan jou duisternis nie Ek verkondig aan jou, luister. Ons verkondig aan jou Christus, die ewige lewe. Wat van die begin af was. Omtrent jou. Heilig, geseën, regverdig. Van die begin af het God jou gesien. Onberispelik in sy seun Jesus van die begin af, laat ek so sê, van ewigheid af, het God jou in sy seën gesien. Onverderflik. Hoor hierop, so, hoor hierop. So. O, oh, hierdie is wonderlik. Hoor hier, hoor hier, hoor hier. Romeine 1:16. Paulus sê, "Want ek skaam my nie oor die evangelie van Christus nie, die goeie nuus van Christus." want dit is die krag van God tot redding vir elkeen wat glo vir die Jood en ook vir die Griek want die geregtigheid van God word daarin geopenbaar hoor lei ster 1 Johannes 1:2 en die lewe is geopenbaar Die lewe Paulus skryf hierso die geregtigheid van God is geopenbaar in die evangelie en dis wat Johannes sê ons verkondig aan jou die lewe geopenbaar die lewe geopenbaar is die geregtigheid van God geopenbaar Eerste Korintiërs eerst 1 sê Paulus Christus die krag van God die wysheid van God Daar gaan hy verder en sê in vers 30. 1 Korintiërs 1:30. Hy sê dat Christus is die geregtigheid van God, die wysheid van God, ons verlossing, ons heiligmaking is Christus geopenbaar. Ons het 'n evangelie wat anti-kristelik is. Ek gaan vir jou sê, hoekom? Die evangelie die anti-kristelike evangelie praat van 'n duisternis. Die anti-kristelike evangelie praat van swart kry. Nou luister hier. Paulus het geskryf, ek het begin met die skrifte wat sê: Moenie skam oor die evangelie nie. Lê verdrukking vir die evangelie na die krag van God. Maar daar's die Christelike evangelie wat aan jou openbaar die werke van die boosheid. En dis nie wat ons verkondig nie. Ons openbaar die die ware evangelie openbaar die geregtigheid van God. Dit openbaar jou onskuld. Dit openbaar jou tydlose heiligheid jou tydlose geregtigheid jou tydlose liefde jou tydlose onskuld in God se teenwoordigheid Christus Jesus So die evangelie openbar nie sonde nie die evangelie openbar die duisternis nie die evangelie openbar die werke van die vyand nie nee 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 die evangelie openbaar die geregtigheid van God sê dit weer. Die evangelie openbaar die geregtigheid van God. Hoor jy dat jy die geregtigheid van God is? Of hoor jy hoe die duiwel gaan heers? Hoor jy Die geregtigheid van God, dat jy die geregtigheid van God is, dat jy onskuldig en heilig is en dat jy meer as 'n oorwinnaar is, dat jy triomferend en verheerlik is, dat jy in Christus die ewige lewe het en dat God nog nooit 'n ander prentjie van jou gehad het as heilig nie. Of hoor jy hoe sleg is jy en hoe ons gaan suffer in die laaste dae. Beloved, die evangelie openbaar die geregtigheid van God. Hey, hey, as ek hierdie as ek dink aan die evangelie dan dan kan ek nie anders as om te dans en opgewonde te wees en 'n lied te sing en te sê, "Eh, hey, glory, glory, want dis goeie nuus." Die evangelie sê jy het die lewe. Deureens, ek gaan terug na Johannes 3:16. Ek wil hê jy moet dit jy moet dit moet dit vat. Want so lief Dit hoor die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gegee het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie maar die ewige lewe kan hê en ek gaan dit weer sê die ewige lewe is nie die lewe na die dood nie die ewige lewe is nie die hemel nie die ewige lewe is die lewe voor tyd en na tyd so dis die tydlose lewe van God vir jou en daarom roep Abba Vader jou op dat jy jou werklikheid in die evangelie sien as die tydlose ewige seën van God in Christus Jesus verheerlik en triomferend meer as 'n oorwinnaar. Halleluja. Johannes 17:3 Die ewige lewe is dat hulle die Vader ken. Die ewige lewe is dat jy liefde ken. Ken jy liefde? of is die liefde wat aan jou verkondig word iets wat jy moet doen om te kry maar die ewige lewe is om liefde te ken en om een te wees met liefde want dit is in liefde dat jy jou heelheid ervaar dit is in liefde dat jy jou oorwinning ervaar dit is in liefde dat jy jou dat jy die krag van God beleef in 'n vreeslose lewe kan leef, 'n lewe van rus en vrede. Geliefde, dit is lekker gewees om hierdie paar minute saam met jou te kuier. Die tyd vlieg so vinnig. Ek wil hê jy moet volgende week inskakel en ek praat saam met jou verder met jou oor die evangelie. Wat openbaar die evangelie? Dit openbaar nie sonde nie, dit openbaar nie iets wat in die toekoms moet gebeur nie, dit openbaar die lewe en onverderflikheid dit openbaar jou geregtigheid dit openbaar jou onskuld in Christus Jesus jou eenheid met hom en jou tydlose waarheid geseent as jy maak gerus kontak met ons kry ons nommer skakel die nommer stuur vir ons 'n e e-pos gaan kyk op ons YouTube channel absolute reality of ons Facebook bege absolute realiteit en ontvang so die woord van die Here. Ons stuur elke dag 'n oordeenking uit, so tussen 3 en 5 minute, waar jy hierdie waarheid kan hoor, die evangelie van ons Here Jesus Christus geseëndes jy. Blessings.